1, 2, 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storybeer storie. Luister lekker saam. Die strykysterperd. Sussie help vir mamma om die droë wasgoed van die wasgoeddraad af te haal. "O, maar hier is baie wasgoed," sê sy toe hulle die lakens, slope en tafeldoeke op die groot tafel neersit. "Dit lyk amper soos berge van lakens." "Ja," sê mamma. Sy spat die goed liggies nat en vou dit op sodat dit gestryk kan word. "Dit gaan 'n lang strykery afgee. Ons kan later, wanneer ek al die goed gestryk het, die hemde ook gaan afhaal. Daar is nog meer hemde om te stryk as al die lakens saam." Mamma staan by die klein tafeltjie en stryk. Sissie sit op die mat en stryk met haar speelgoedstrykyster. Sy bind 'n lang tou aan haar strykyster vas. Dis 'n kamma elektriese draad. Die een punt van die tou druk sy agter 'n kas in. Dis kamma 'n elektriese muurprop. Mamma stryk die lakens en tafeldoeke, die een na die ander. Sissie stryk die skoongewaste stoflappe, die klein handdoekie en haar pop se klere. Terwyl hulle so werk, vertel mamma vir Sissie stories. Sy vertel van die flikse muis, die siek kabouter en sy vra ook vir Sissie raaisels. Sissie word so vaak dat sy sommer op haar sy op die maatjie lê en haar strykyster liggies heen en weer oor die handdoek trek. "Raai, raai," sê mamma. "Ek ry op 'n perd, 'n blink ysterperd. Hoe verder ek ry, hoe gladder word die pad agter my." "Hoe verder ek ry, hoe gladder word die pad agter my," sê Sissie saggies en gee 'n lang gaap terwyl sy nog steeds die strykyster heen en weer stoot. "Hoe verder ek..." Mamma kyk na Sissie wat so vaak lê en stryk en oor sê wat mamma gevra het. "Dis 'n strykyster," sê mamma en wonder of Sissie nog luister na wat sy sê. "Hoe verder die strykyster oor die gekrekkelde wasgoed gaan, hoe gladder is alles waaroor dit kamma gery het." Stadig sê Sissie weer. "Ek ry op my blink ysterperd." Sy raak aan die slaap en droom 'n baie snaakse storie. Voor haar staan haar strykysterperd. "Ek is jou perd, jou blink ysterperd. Hoe verder ek ry, hoe gladder word die pad agter my," sê hy. Sissie klim op haar blink strykysterperd en klop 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 ry hulle vinnig weg. "O, kyk die berge daarvoor," sê Sissie. "Dis die strykgoedberge," sê die blink ysterperd. "Ons sal nooit oor daardie berge kan ry nie," sê Sissie. "Ag, ons wag tot ons by die berge kom, dan bekommer ons daaroor," sê die flikse ysterperd. "Partykeer lyk 'n berg van ver af baie groter en moeiliker om oor te kom as wat dit regtig is." Klop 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 ry hulle verder. Sissie kyk om. Agter hulle lê 'n gladde pad. En toe sy weer sien, begin hulle oor die strykgoedberge ry. Tussen al die strykgoed deur ry hulle. Dis ook net soos die ysterperd gesê het. Nou dat hulle by die berge is, lyk dit nie so groot nie en gaan dit sommer maklik. Dis ook nie lank nie of al die strykgoed lê in 'n netjiese gladde stapel agter hulle. Kom ons gaan haal die hemde," sê die ysterperd. Klop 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 ry hulle. Ver voor hulle sien hulle die hemdeland. Daar hang rye en rye hemde. Hulle ry daarheen oor grasvelde, oor rande, deur wye slote, onder groot bome en langs riviere. "Haai, kyk, daar loop Manie Muis. Hy het koringkorrels in boer se skuur gaan haal. Hy dra dit na die nes toe. Die klein pink baba muisie lê seker in die nes by hulle mammas en drink van haar melk," sê Sissie. Sy waai vir Manie, waar sy hande so vol is dat hy maar net sy kop skud.
In sy bekkie byt hy ook kos vas. 'n Entjie verder sien Sissie die kabouters. Hulle trek een van hulle maatjies in oupa se pyp rond. Kyk, dis Klippetie Klop, daar in die pyp. Hulle neem hom na die kabouter dokter toe, sê Sissie vir die strykysterperd. Die arme Klippetie Klop het in 'n stuk glas gespring en sy voet vreeslik seer gemaak. Dis hoekom hy nie kan loop nie. Klop, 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 sê die blink strykysterperd. Iemand het met glasgoed gespeel en dit het gebreek. 'n Mens moet nie met glasgoed speel nie. O, Eina, kla Klippetie Klop al die pad terwyl die ander kabouters hom na Kabouterland toe trek. Toe maar, troos hulle vir Klippetie Klop. Sodra ons by die dokter kom, sal hy jou gou gesond maak. Klop, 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 galop die strykysterperd verder na Hemdeland toe. Voor hulle die hemde kan afhaal, moet hulle deur Hemdeland se groot hek gaan. Rye en rye wasgoedpenne mannetjies kom van alle kante af aangedraf. Hulle sleep mamma se wasgoedpenne sak agter hulle aan. Wag eers, roep hulle. Julle moet die wasgoedpenne sak saamneem. Sissie neem die sak en sien dat daar 'n paar van die mannetjies vuil en vaal is. Hoekom lyk julle so? Vra sy. Weet jy dan nie? Ons het baie lank aan die wasgoeddraad gehang, sê hulle. Niemand het ons in die sak gesit nie. Die reën en die wind en die son het ons so verniel. Een mannetjie kom hinkepink aangesukkel. Sy een houtbeen is af. Wat het met jou gebeur? Vra Sissie vir hom. Onthou jy dan nie? Vra ou Hinkepink. Jy het my die ander dag tussen die gras gegooi. Iemand het my later raak getrap. Ag, maar ek is jammer, sê Sissie. Sy hou die wasgoedpenne sak wyd oop en chop, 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 chorr. Al die wasgoedpenne spring in die sak. Die sak se maag staan eintlik groot en boep. Ek is seker hier is nie nog genoeg plek in die sakkie vir al die ander penne daar by die hemde op die draad nie, sê Sissie. Probeer, keer op keer, weer en weer, sê die strykysterperd. Klop, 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 ry hulle stadig deur die groot hek. Klap, slaan die hek toe. Sissie skrik wakker en sit regop. Klap, slaan die agterdeur. Mamma kom met die hemde van buite af in. O, jy is wakker, sê sy. Ek het jou net nou gevra of jy die hemde wil help afhaal, maar toe sien ek dat jy al te lekker slaap. Kyk, al die lakens, slope en tafeldoeke is klaar gestryk. Mamma wys na die stapels gladgestrykte goed. O, my strykysterperd het ook berge lakens gestryk, sê Sissie. Dit klink vir my asof jy al te lekker gedroom het, sê mamma en glimlag. Het mamma die wasgoedpenne sak ook ingebring? Vra Sissie. Nee, sê mamma. My arms is te vol wasgoed. Ek sal dit net nou gaan haal. Dit hang nog aan die paaltjie. Wag, ek gaan haal dit gou, sê Sissie. As dit aan die paaltjie hang, kan ek dit bykom. Die wasgoedpenne verniel darm te baie daar buite. Mamma is baie bly dat Sissie haar so fliks gehelp het. Sy is juis so moeg. Buite aan die wasgoeddraad word die penne al te kwaad. As niemand hulle daar kom haal, word hulle lelik, vuil en vaal. So vrolik en so baie bly, sing Eysterperd as hy so ry. Als waaroor ek ook mag gly, is glad gestryk hier agter my. O, blink strykyster, wat sing jy? Van krikkelgoed, waaroor jy gly. Alles lyk so mooi vir my. Jy het dit pragtig glad gekry. Fluit, fluit, my storie is uit.